Paulus praat van die orde van aanbidding van 'n mens in die teenwoordigheid van die Here kom, moet 'n vrou nie 'n onbedekte hoof hê nie en 'n man moenie lang hare of iets op sy kop het terwille van die engele en meeste van die, maar hier is 'n hele mispersepsie omtrent hoofbedekking. Deesdae doen mense hoofbedekking die middel van 'n religion en 'n culture. Maar as ons in konteks gaan kyk in Korintiërs, wat in Korintiërs gebeur het, hoe die mense geleef, wat was die culture van die mense? Hoe kan jy agterkom Paulus het klomp vroue gesien wat kaal koppe gehad het? Because according die Korintiërs sê dat God het hare vir die vrou gegee as hoofbedekking. Maar daar's baie verskille deesdae. Ek wil hoor wat is jou comment op dit? Daar's baie verskille. Kom ons begin hier conversation. Dan kyk ons einde van die dag waar vang ons mis en wie vang raak.